vers 7 tot 16 van Handelinge 21. Ons het ons reis van Tyrus beëindig met ons aankoms by Ptolemeus. Daar het ons die broers gaan groet en 'n dag lank by hulle oorgebly. Die volgende dag het ons vertrek en in Sisarea aangekom. Ons het na die huis gegaan van die evangelis Filippus, een van die sewe, en by hom tuis gegaan. Hy het vier ongetroude dogters gehad wat oor die gawe van profesie beskik het. Terwyl ons 'n hele paar dae daar oorgebly het, het 'n sekere profeet met die naam Agabus uit Judéa daar aangekom. Hy het na ons toe gekom, Paulus se gordel gevat en sy eie voete en hande daarmee vasgebind en gesê: "So sê die Heilige Gees: Op hierdie manier sal die Jode in Jeruselem die man aan wie hierdie gordel behoort, vasbind en in die hande van nie Jode oorgee." Toe ons dit hoor, het ons en die plaaslike mense Paulus gesmeek om nie na Jeruselem op te gaan nie. Daarop het Paulus geantwoord: Wat probeer julle bereik deur te hyel en my hart te breek? Ek is bereid om nie net gevange geneem te word nie, maar ook om in Jeruselem te sterf ter wille van die naam van die Here Jesus. Omdat hy hom nie laat oorreed het nie, het ons geswyg en net gesê: Laat die wil van die Here geskied. Na hierdie dae het ons gereed gemaak en na Jeruselem opgegaan. Van die disippels uit Caesarea het saam met ons gegaan. Hulle het ons geneem na Namason 'n man uit Siprus en lank reeds se dissippel by wie ons sou tuis gaan. Paulus hulle gaan eindelik in Siseria tuis by die evangelis Filippus. Miskien kan jy hom onthou, ons het van hom gelees in hoofstuk 6 onder andere en ook in hoofstuk 8. Hy was die een wat byvoorbeeld gesels het met die Ethiopier en die boek Jesaja vir hom verduidelik het en toe daarna ook die Ethiopier gedoop het. Hierdie evangelis Filippus word ook hier vir ons beskryf as een van die sewe, met ander woorde een van die eerste sewe diakens wat gekies is om in die vroeë kerk van Jeruselem toe die kerk gestig is om daar barmhartigheidswerk te doen. Filippus woon nou hier in Sesarea om hom toe te spits op die Here se koninkryk en klaar blyklik het hy dan ook 'n gesin, 'n familie begin. En hierdie dogters van hom, vier dogters van hom het oor die gawe van profesie beskik. Miskien kan dit ons vir ons handig wees, sinvol wees om net hier te noem dat hierdie dogters die gawe van profesie beskik het en dit is nie 'n amp in die kerk nie. Dis nie 'n kerklike amp nie, maar dit wys juist vir ons dat die profesie van Joël 2 in vervulling gegaan het. Joël 2 staan daar en Joël het geprofeteer dat die Heilige Gees uitgestort sal word en julle seuns en julle dogters sal profeteer. So hier sien ons die bewys dat die Here se Heilige Gees werk nie net deur die evangelis Filippus nie, maar ook deur sy eie dogters. Die Heilige Gees is uitgestort en die Here se koninkryk word uitgebou. Die Here se koninkryk word gevestig daarin Siseria. Nou verstel veronderstel ons ook dat dat Lukas hier met sy verblyf by Filippus met Filippus kon praat en by hom inligting kon kry oor die ontstaan van die gemeente in Jerusalem vroeër en ook in sy gesprekke met Filippus kon hy inligting kry oor die bekering van die Ethiopier en die doop van die Ethiopier die verkiesing van die sewe diakens ensvoorts dis natuurlik inligting wat Lukas nie voorheen uh, sou hê nie maar deur sy gesprekke onder andere met Filippus kon hy hierdie inligting kry verwerk en neerskryf in die boek Handelinge wat ek en jy nou lees. Paulus ontvang nou ook hier in Sisseria weer eens 'n een boodskap van die Heilige Gees. Maar hierdie keer word dit vir hom geïllustreer. Dit word uitgebeeld deur die profeet Agabus wat uit Judéa uitkom. En Agabus neem Paulus se beld, sy gordel en hy illustreer wat met hom gaan gebeur. Die Heilige Gees maak dit baie duidelik dat Paulus gevang gaan word, gevange geneem gaan word deur die toedoen van die Jode in Jerusalem en hulle sal hom oorgee in die hande van nie Jode. Dit is 'n boodskap soos wat Paulus van van tevore van stad tot stad ontvang het, 'n boodskap van die Heilige Gees self. En nou wil Lukas en die ander gelowiges wat so lief is vir Paulus, hulle wil keer dat dit vir Paulus oorkom. Hulle wil keer dat Paulus na Jeruselem toe gaan. Hier staan ons, dit sluit Lukas in in vers 12. Toe ons dit hoor, het ons, Lukas en die ander, die plaaslike mense, die ander gelowiges vir Paulus gesmeek om asseblief nie te gaan nie. Moenie na Jeruselem toe gaan nie. As jy dan nou so duidelik kan sien wat met jou gaan gebeur, dit word vir jou uitgespel hoe jy vasgebind gaan word, hoe jy gaan swaar kry, hoe jy gaan seer kry. Moenie gaan nie. Dit is uit liefde wat Lukas en die ander gelowiges so by Paulus pleit. Hulle begryp nog nie dat die Christelike lewe 'n lewe van swaar kry is nie. Die die Christelike lewe is nie 'n lewe net van voorspoed nie. Dit is 'n lewe van selfverloning. Dis 'n lewe waar ons ons lewe vir die Here Jesus Christus gee. En daarom gaan Paulus en hy wys hulle hierop. Hy sê vir hulle en leer vir hulle dat hy sy lewe sal neerlê. Nie net nie net gevange geneem sal word nie, maar hy is bereid om te sterf ter wille van die naam van die Here Jesus Christus, selfs vir verloning ter wille van die naam van die Here Jesus Christus. Daarom sê Paulus ek gaan voort. Ek gaan na Jerusalem. Ek gaan om te gaan daar waar die Here wil hê ek moet gaan. Ek gaan selfs al kos dit my lewe. Maar dis vir Paulus baie moeilik om voort te gaan met hierdie roeping van hom want die ander gelowiges breek sy hart. Hulle huil. Hy hy word hartseer. Dit is vir hom moeilik om te sien wat dit doen aan hierdie mede geliefdes en gelowiges van hom. As hulle so by hom bly, dan vra hy vir hulle: Hou op om dit te doen. Hou op om so emosioneel te raak hieroor want ek kan nie ek kan nie dit hanteer nie. Dis vir my moeilik om voort te gaan om die wil van die Here te doen as jy so emosioneel by my bly. Paulus sê Hy aanvaar die wil van die Here vir sy lewe. Maar hulle, die geliefde ander gelowiges, hulle moet nou ook by daai punt kom dat hulle die wil vir Paulus se lewe sal aanvaar. En uiteindelik kom hulle ook daar by daardie punt en hulle sê: "Laat die wil van die Here geskied." Dis nie wat hulle noodwendig wil hê nie, maar hulle aanvaar nou dis die wil van die Here vir Paulus. Ons moet die koste van dissipleskap bereken en goed besef. Ons moderne Christendom is 'n goedkoop Christendom. Vandag se Christendom vra nie opoffering nie. Vra nie selfverloning nie. Vandag se Christendom is 'n Christendom van van gemak. Dis nie Bybelse Christendom nie. Waar is die selfverloning? Waar is die kruis wat opgeneem word? Het jy al die koste, die prys van disippelskap oorweeg dat jy jou lewe sal gee vir die Here Jesus Christus? Sal jy gaan daar waar hy wil hê jy moet gaan, selfs al hou dit die dood vir jou in? Uiteindelik vertrek Paulus en so lees ons hier in die laaste verse wat ons vanoggend vooroord Lees ons dat Paulus en 'n paar ander uh, ander disippels na Caesarea gegaan het. Hulle vertrek na Jerusalem. Hulle gaan uiteindelik daarheen waar Paulus wil gaan. Hy wil gaan daar waar die Here Jesus Christus hom belê, selfs al beteken dit dat hy sy lewe moet neerlê. Maar kyk hoe gaan hulle te werk. Hulle gaan strategies te werk, hulle reël vooraf om tuis te gaan by 'n medegelowige na en hy was lank reeds 'n dissippel lees ons hier Lukas wys miskien vir ons spesifiek dat Naso lank reeds 'n dissippel was want hy kon ook weer hier gesprekke voer met hom om inligting te kry oor die vroeë kerk in Jeruselem hoe die kerk ontstaan het, wat daar gebeur het en wat plase vind het, sodat hy ook daai inligting van Nasón kon verwerk saam met die inligting wat hy by Filippe se kry het en uiteindelik vir ons 'n goeie verhaal kon neerskryf met al die feite en die historiese data hier in die boek Handelinge. Vanoggend kom ons opnuut om ons harte en ons lewens vir U te offer, Here Jesus. Gee ons 'n wil maar ook die moed, die heldemoed om ons hele lewe vir U te gee en vir U te lewe. Amen.